Okay julle, ons het nou so vinnig in die vorige videoetjie geraak, net so vinnig daaraan, aan goed van wat blou jerrykanne is. Nou weer 'n keer, moeilikheid ding, ons dink nie daaraan nie, want jy is redelik verkrygbaar en jy verstaan redelik hoe die konsep werk. En hierdie is nou water. So, of jy nou onttrek of nie, water word baie, baie belangrik. So daar is 'n hele paar konsepte wat jy kan in ag neem. Ons moet nou onthou, ons kyk na wat gebeur in die wêreld en ons kyk hoe goed dinge uitspeel. So, eerste ding wat ek sal doen byvoorbeeld, is ek dink aan water. As ek weet hier kom moeilikheid, dan gaan ek sommer dadelik my prop in my bad sit en ek gaan my bad vol water tap, as ek nou ergens in 'n dorp of 'n stad bly. En ek gaan soveel as moontlik enige oop borrels of wat ook al wat ek het, van camfruit borrels af regdeur tot by jou plastiek koeldrankborrel wat jy gister gebruik het, vol water tap. Ons het nie 'n idee of beginsel van hoe baie water ons gebruik en hoe baie water ons mors nie. Maar ons gaan dit baie vinnig agterkom as daar nie meer water is nie. Onthou, as daar nie meer water is nie, is daar ook nie meer koeldranke nie en alles wat daarmee gepaard gaan. Iets soos 'n toilet wat nie meer kan spoel nie, veral as jy nou nie na 'n ander plek toe gaan nie en jy bly daar, word 'n groot risiko, gesondheidsrisiko op die einde van die dag. So, weer eens baie, baie belangrik, soos wat ek nou gesê het. Maar nou weer vir 'n noodprep, soos wat ek nou gesê het, jy tap die baddens vol, jy maak alles vol. In terme van 'n noodprep sal ek so gou as moontlik dieselfde konsep maar terugvoer of gebruik. Enige bottel wat ek het wel in my huis, sal ek nou gaan en ek sal dit volmaak. Die wat wel gevries kan word, sal ek vries in my vrieskas, en daai sal ek dan nou gebruik met onttrekking byvoorbeeld. Maak maar net seker dat die goed wel, laat dit wel gevries kan word. Het help nou nie, jy het een of ander bottel wat jy vries en dan bars die bottel nie. So dit is ook maar 'n belangrike konsep om net te verstaan. Jy kan, as jy die finansies het, natuurlik vir jou 5 liter bottels aanskaf of gekoopte water aanskaf. Maar ja, dit is nie meer 'n goedkoop ding nie en ek dink dit gaan ook redelik duur raak binnekort. So terwyl jy dit nog redelik kan kry van die stede af of die dorp of waar ook al jy nou is, maak maar 'n bietjie voorsiening en gooi dit in bottels en goed wat jy dan nou wel kan vries vir drinkwater. Jy gaan moet besef as jy iemand is wat elke aand stort of 3 keer 'n dag stort of 17 keer 'n dag bad, maak nie regtig saak nie. Daai gewoonte gaan jy baie vinnig afleer, want op die einde van die dag het jy 'n keuse, of jy wil skoon wees of jy gaan water drink. Nou ja, daar is maniere om baie water spaarsamig te gebruik en jouself nog skoon te hou ook. Meeste mense noem dit 'n Greek bath. En dit is belangrik, dit is want hoe jy sal moet beweeg, en dis maar 'n ou waslappie en 'n klein bietjie water op die einde van die dag wat jy gebruik. Maar neem maar net kennis daarvan, want ons het nie 'n beginsel hoe baie water ons eintlik gebruik en hoe baie ons mors nie. So water is baie, baie belangrik. Soos wat ek nou sê, jy moet maar, as jy nou kan, maak maar vir jou 'n bietjie voorbereiding oor hoe jy jou water gaan hanteer, waarin jy dit gaan stoor, wat jy daarmee gaan doen en hoe jy dit gaan vervoer. As jy byvoorbeeld nie daar bly nie. As jy daar bly, soos ek sê, maak die baddens vol. As daar 'n ou goggatjie inval, haal maar die goggatjie uit. Dit is daarom nog drinkbaar op die einde van die dag. Jy gaan nie net omkap nie. Is maar belangrik mense, hou dit maar in gedagte, soos wat ek sê, op die kombinasie van dit, soos wat ek gesê het, kry maar vir jou, of gebruik maar net goed wat jy in jou huis het. Jy sal verbaas wees hoe baie goed jy het, wat jy eintlik water in kan vries byvoorbeeld. Argumentsonthaalwe as jy moet onttrek, en as jy nie onttrek nie, soos ek sê, maak maar net alles vol water. Soos wat ek sê, want jou toilet gaan nie meer spoel nie, so jy gaan hom moet either met die hand spoel, en hopelik sit jy nie in 'n scenario nie, en dit mag waarskynlik uitspeel, op 'n stadium waar die goede wat in die toilet is weer begin terugdruk en dan nou by jou toilet uitkom. En dit gaan waarskynlik die meeste mense uit hulle huise uitkry, op die einde van die dag. Ok mense, ons praat weer.